En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ja, net soos die week alweer amper verby. Julle, en dit laat my dink, né, hoeveel tyd spandeer ek en jy in goed wat regtig saak maak. Partykeer hou die lewe vir ons so verskriklik besig met onbenullighede. Goed wat glad nie saak maak nie. Goed wat ons môre oormôre gaan wonder hoekom het ons daaroor gekwel. Ons het nou twee keer of wat die koortjie "I have decided to follow Jesus" in die kerk gesing. En elke keer het een van ons worship members verduidelik waar die koortjie vandaan kom. Hulle het die man se vrou en kinders gebring en wou hulle martel om Jesus te deny. En toe sê hulle hulle gaan sy gesin voor hom doodmaak as hy nie die Here ontken nie. En toe begin hy hierdie koortjie sing. "I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus." En ja, as 'n mens jou mind opgemaak het, dan dien jy die Here voluit. Here, dankie dat ons vandag se tyd en datum nog steeds kan kies. I have decided to follow Jesus. No turning back. Praise the Lord, no turning back. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.